Hartlike goeiemôre, dit is Woensdagoggend, nê, 'n nuwe dag, weer eens geskenk deur Abba Vader spesiaal vir jou en vir my. Halleluja. En wat 'n dag is hierdie dag? Dis mos alweer petroldag, nê? Kyk waar loop die tyd verby. Mense, jy so jou oë uitvee, is dit alweer petroldag die volgende week. Maar weet jy wat? Ons elke week sê ons petroldag, gaan kry jou petrol. Hoor wat sê God se woord vir ons in Hebreërs 10 vers 25. En laat ons ons onderlinge byeenkoms nie versuim soos sommige die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan, en des te meer na mate julle die dag sien nader kom. Dis hoekom ek elke Woensdag gaan ek sê kom. Raak betrokke, gaan by 'n selmeeting, kom by 'n biduur uit, want God se woord sê moenie die onderlinge byeenkomste nalat nie. En ek sê dit altyd, nêrens van Genesis 1 tot by Openbaring 22, nêrens staan daar van 'n krywan nie. Ons gaan mekaar nie afwan nie. Ons is hier om mekaar te lei. So raak betrokke by 'n selmeeting, by 'n biduur. Those who pray together, stay together. Halleluja. Ja, so maak seker jy kry jou petrol. Amen. Maar vandag gaan ons bietjie deel weer, soos wat ons gister gedeel het oor as jy saam met Jesus of as jy sonder Jesus, en waaroor 1 Tessalonisense 4 vanaf vers 13 gaan oor die wederkoms van die Here, en vandag gaan ons aan daarmee. En woord vir ons sê in Lukas 21, hy sê hierso vanaf vers 25, hy sê die opskrif, die koms van die Seun van die mens. En daar sal tekens wees in die son en in die maan en die sterre, en op die aarde benoudheid van nasies in hulle radeloosheid, wanneer see en branders dreun. Mense, en ons kan sien, as jy net so bietjie op die video's gaan bietjie daar op YouTube video's, en dan gaan kyk jy bietjie na dinge wat gebeur in die wêreld, verskillende lande, waar die see en die branders dreun, waar die aarde geskud word. En dan wonder ons nog, is die tyd van die Here naby? En sê vers 26, en die mense se harte beswyk van vrees en verwagting van dinge wat oor die wêreld kom, want die kragte van die hemele sal geskud word. Gaan kyk maar bietjie, maak bietjie tyd, gaan kyk bietjie wat in hierdie wêreld aangaan. Moenie soos ons party perde hardloop ons in 'n wedloop, want hy het daai oogklappe aan, hy kyk net so voorop. Nou ek wil sê party van die kinders van die Here hardloop so, net met oogklappies aan. Hulle kyk nie rond nie, hulle weet nie wat aangaan nie. Hulle kyk nie wat sê God se woord van hy is op pad om sy bruid te kom haal nie, en is jy gereed? So ons gaan aan, en as hierdie dinge, vers 28, en as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef julle hoofde op, omdat julle verlossing naby is. Ek wil vir jou sê, kind van die Here, moenie nou soos 'n hoender op die grond rondpik nie. Nou moet jy opkyk soos 'n arend in die lug, en jy moet sweef saam met die engele, sodat jy gaan weet, Jesus is op pad. Binnekort is hy op pad. En is jy gereed wanneer die Here gaan kom om sy bruid te kom haal? Die koms van die Here is baie naby. En ek wil sê, die kinders van die Here is nog besig, hande in die sakke, lê agteroor. Daar's nog genoeg tyd, ons sal later regmaak, ons sal later dit doen. Die tyd is nou. Die woord sê, die tyd is nou. Die Here soek ware aanbidders wat hom aanbid in gees en in waarheid. En doen jy dit? Of is jy nog so bietjie in die lou kant? Ek wil sê, staan op. Skud jou af, ruk jou reg. Doen wat die Here jou geroep het. Die Here het gehoorsaamheid meer lief as enigiets anderste. Kom ons wees gehoorsaam aan sy woord. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja, Abba Vader, Here, baie, baie dankie weer eens vir u woord. Dankie vir die leiding, Here. Dankie dat ons weet u is op pad. Here, u woord sê vir ons dat ek gaan om vir jou plek voor te berei, en as jou plek gereed is, dan kom ek om jou te kom haal. Here, laat ons sal gereed wees. Dat ons nie nogal rondhardloop en dan as u op die wolke kom en dan sê, o berge val op ons, heuwels bedek ons, want ons is nie gereed nie. Maar ons sal opkyk met 'n verwagting en sê, Here, hier is ek, gereed om saam met u te gaan. Ons loof en prys en eer u vir u grootheid, u goedheid en u guns in ons lewens. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit vandag, gaan verkondig God se evangelie aan die mensdom daar buite. En onthou, gaan kry jou petrol, né? Geseënde dag. Goodbye.